Na 'n jarelange stryd met 'n bril het ek uiteindelik besluit om laser-oogchirurgie te oorweeg. My reis het begin met 'n aanvanklike konsultasie om te bepaal of my oog geskik was vir LASIK of PRK laserbehandeling. LASIK en PRK is twee gewilde laserprosedures om visieprobleme soos versiende, bysiende en astigmatisme reg te stel. Die hoofverskil tussen die twee lê in die benadering wat gebruik word om toegang tot die kornea te verkry. Tydens die LASIK-prosedure word 'n dun flap in die kornea gemaak. Die flap word opgelig en die onderliggende korneale weefsel word met 'n laser hervorm. Die flap word dan teruggeplaas om natuurlik te herstel. LASIK bied 'n vinnige hersteltyd met meeste mense wat binne 'n dag of twee helder sien. PRK is alternatiewe prosedure vir pasiënte wat nie vir LASIK geskik is nie. By PRK word die buitenste laag van die kornea heeltemal verwyder en die onderliggende weefsel word met 'n laser hervorm. Die epiteel groei dan oor 'n paar dae weer terug. Na die konsultasie is bepaal dat ek nie 'n goeie kandidaat vir LASIK was nie, maar dat die PRK vir my geskik sou wees. Alhoewel die hersteltyd langer is, bied PRK steeds uitstekende resultate vir die wat nie vir LASIK kwalifiseer nie. In my ervaring het ek nie regtig enige pyn ervaar nie. Dit het so 3 dae vir my visie geneem om te stabiliseer en ongeveer 2 weke om die visie te bereik wat ek gehad het met behulp van my bril. Die keuse om PRK te ondergaan het my lewe onherroepelik verander. Die vermoë om sonder 'n bril of kontaklense te sien het 'n nuwe vlak van vryheid aan my daaglikse lewe toegevoeg. Ek sal hierdie prosedure vir enigiemand aanbeveel wat hulle visie wil verbeter. Dis regtig 'n belegging in jou kwaliteit van lewe.